Ek gaan vir julle 'n storie vertel. Toe ek in die hoërskool was, miskien van julle sal dit kan onthou, want dit het ek self ook beleef. Toe was daar so 'n evangelis wat rondgegaan het na skole toe en kerke toe en onder andere nou by ons tienerkamp het hierdie persoon ook nou kom praat. En ek gaan nie sy naam noem nie, want ek is op die TV, hoor. So, dan het hy gekom, ek weet nie of julle dit kan onthou nie, en dan het hy popmusiek gespeel, en dan het hy gerewind, en dan is daar so een boodskap by die duivel nou, so die popmusiek, kan julle dit onthou? Backtrack, ja. Nou, dit is waar backtracks vandaan gekom het, seker. Maar, jy weet toe, nadat jy daai gehoor het, daar was jy, weet, ek wil nie eers verby een radio geloop het nie. En dan in die hoërskool daar, wie van julle kan het daar, dat die brandweer of die politie of so, na jou skool toe gekom, en wys hulle vir jou al die foto's, van kar-ongelukke en motorfietsongelukke en goed, en jy weet, dan wil jy nie eens in een kar klim met vinniger 60 rij nie. Kan julle dit onthou? So was ek. En dan op een call, en was, ek dink het was die gezondheids- of voorlichting of something klas, dat hulle een video gewys van hoe sleg sigarette is vir jou. Jy weet, wys hulle jy is longe en goed, en jy het al nooit in jou leven rookie. Nooit nadat jy daar gesien het, nie. Jy het sommer gesê ook, jy sal jy rookie. Nou laat nou my dink, weet al daar ook jy gesien met die afarms en afbene? Wat is sy naam nou? Nick, ja, Nick. Nou, hy sê, as die kinders vir hom vraag, nou, wat het gebeur, want hy so afarms het, hy sê, sigarettes. Ja, so, maar, kan julle dit onthou? Nou, as een mens nou weet van die skade wat nou hiphop muziek aan jou kan doen, en jy weet nou van dat hoe gevaarlik karre en motorfietse vir jou is, en dat sigarette jou longe, jy weet nou, so opmors, soos wat hulle nou sê, het meer as die helfte van die groep van waar ek was in die hoërskool die volgende jaar motorfiets gery, agter die skool gerook, die nietse popmusiek geluister. Het hulle dan nie gehoor wat hierdie mense sê en goed het? Ja, natuurlijk het hulle gehoor. Maar jy sien, en dit is net so wat het gaan in die kerk vandag, is ons het, en dit is my boodskap volgen, is het ons voorkeur of het ons oortuigings? Want hierdie mense, ons was ingelig hoe sleg jy goed is. Nou, jy weet, dit is nou om te kom sê vir julle, en ek gaan vanmorgen preek, en ek gaan sê hoe belangrijk het is, dat een pa een verhouding met sy kinders het. En ek kan het self so praat om te sê, dat as ek kan het in so'n situasie vir julle skep, dat daar lewe en dood in die hele ding is. Dat as jy uitgaan, jy gaan te bang wees om nie een verhouding met jou kind te heen. Ek kan het doen. Maar as jy uitgaan, hoeveel van dit, wat jy dan hoor, gaan gebeur? Want jy sien, ons as mense sit met soveel voorkeure in ons leven. Ons is so die, ons generasie mense is die mense met die meeste ingelichte bronne om ons. Ons is die meeste ingelichte mense. Maar met die minste veranderings. En dit is die probleem. Onthou, inlichting kan vir jou of soveel beteken of het kan vir jou soveel in die afgrond of intrek. Maar om inlichting te hê in jou lewe, beteken nie dat het gaan verander jou nie. Of te sê dat jy, ek het die internet, ek kan ek al enige iets Google, beteken nie dat gaan jou verander nie. Dit beteken net, jy gaan vir my kom challenge om vir my te sê, ja, maar jy sê, die Griekse woord sê so, maar die Google sê so. En weet julle, internet kan ook verkeerd wees. Dis waar ek die 9 juni gekry het.
van Vadersdag. Toen moest ik nou weer alle bonden gaan soek en hulle sê toe 16. Verstaan jy? Maar as so inligte kan of vir jou positief wees, of. Maar weet wat in ons as mense? Ons dink dat ons so kennis het van inligting en ons kan niemand met ons kers hou nie. En ek sal stry totdat ek jou kan verander. Is dit reg? Jy sien, inligting sê, voorkeur sê, dit sal beter wees om iets te doen, nou en dan, wanneer ek lus het. Oortuiging sê, ek moet doen wat reg is, want dit is die regte ding, al kos het my wat en al is het hoe moeilik. En ek wil vir julle voorbeeld gebruik. En ek wil jy heel eerstens vat na die lewe van Jesus toe. Dink julle met dit wat Jesus geweet het, dit wat hy is, dit wat hy tot sy beskikking het, het hy gegaan en alles achtergelaat, sê die Bybel, en aarde toe gekom vir my en vir jou, so dat daar vir my en vir jou verlossing kan wees. Hy het alles gehad, maar was dit die regte ding? Ja, dit was die regte ding. Hy het 'n keuse gemaak om die regte ding te doen, al het dit hom gekos. En net voordat hy gekruisig was, sê die Bybel vir ons, Matteus 26 vers 39, het hy eentjie verder gegaan en daar gekniel met die gesig teen die grond en gebid. My Vader, as dit moontlik is, laat hierdie lydensbeker by my verbygaan. Moet nogtans nie doen soos ek wil nie, maar soos u wil. Nou, denk jy, Jesus, het voorkeur gehad, of het hy oortuigings gehad? Ja, natuurlijk was het vir hom moeilik gewees. Dis ook om hy daar gaan bid het. Julle, as het moontlik is, wat het hy geweet wat vir hom wag? O, hy het geweet wat vir hom wag. Ek dink hy het 'n beter idee gehad, wat selfs die ouens wat hom in hegtenis geneem het, het nie eens geweet wat op hulle wag het. Maar julle, as het moontlik is, laat hierdie beker verbygaan. Maar die regte ding is, nie my wil nie, maar u wil. Want jy sien, wat sal ek en jy in so'n situasie doen? Ons sal optree volgens dit wat vir my pas. Ons sal optree volgens dit wat vir my voordelig is. Maar ons sal nie optree, al kos het iets van my lewe en al kos het iets van my nie. Want ons leef in 'n generasie waar dit gaan oor individualiteit. Dit gaan oor my. Dit gaan oor hoe ek gemaklik voel. As die kerk nie gemaklik genoeg is nie, dan is ek nie tevrede met die kerkie. As die kerkprentjie nie inpas volgens my paradigma nie, dan wil ek nie in die vorm inklim nie. Dink nie wat so gebeur het as Jesus besluit om hy hoef nie. Hoekom moet hy aan die kruis sterf? Hoekom moet hy al hierdie moeite doen vir ons as mense? En glo my, God het geweet hoe die mens vandag gaan wees. Jesus het geweet hoe mense gaan wees teenoor dit wat hy daar gesit het. Maar wat doen hy? Was het vir hom moeilik? Ja. Maar hy het die oortuiging wat hy gehad het,
het hy geleef met een gesindheid van doelgerigtheid. En in die doelgerigtheid was nie om sy wil uit te voer nie, maar om nederige afhankelijkheid God toe te laat om deel om te werk. Maar jy sien, nog een probleem met ons as mense, is ons moderne mens, laat ek het so stel, ons is bang om een commitment te maak. Wat sê nou maar, ek maak een commitment, dan word het teen my gehou. Maar dan moet ek my commitment nakom. So, ek kies eerder om nie een commitment te maak nie. Maar oortuig ek sê, ek moet een keuse maak. Ek moet een besluit neem. Maar die geest van ons tyd sê, nee, geen commitment sê. Want jy sien, die wereld van dag sê, moet nie jouself commit nie, want sê nou maar morgen is het anderste, dan het jy jouself vastgemaak, en jy kan nie daarby uitkom, jy kan nie daarvan loskom nie. Maar Jesus sê, commit jouself. Ek wil jou vat na Josua 24, en ek gaan nie daar die hele stuk lees nie, maar Josua kom by die mense, by die volk, en die volk praat met hom, en hy vraag vir hulle, hoor jy mense, is jy oorgelewe aan God? Het jy jou saak reg gemaak met God? En hulle antwoord vir hom, ja, natuurlijk, God is nommer 1, hoe kan jy so iets vir ons vraag? Maar wie wat antwoord hy vir hulle? Hy sê vir hulle, jy kan al lees vers 15, 24:15. As jylle nie die Here wil aanbid nie, moet jylle vandag vir jylle self besluit wie jylle dan wil aanbid. Is dit die gode wat jylle voorouers ander kant die Efraat gedien het, of is dit die gode van die Amorite in wie se land jylle nou woon? Ek en my huis, ons sal die Here dien. Met ander woord, hy sê vir hulle, oei man, al antwoord jylle, ja! Wie wil jy dien? Wil jy God dien? Of wil jy een van die afgode dien, wat jy saamgebring het, of wat jy nou ontdek het? Maak hy keuse. Maar ek sê vandag vir julle, ek en my huis, ons sal die Here dien. Ek het klaar besluit. Wat die regte ding is, om die besluit te neem, en daarby te hou. Hy sê, maak hy keuse. En ek wil vanmorgen vir jou sê, want hy sê, ons kan nie met ons voete in twee werelde staan, een piekie van die een ding en een piekie van die ander ding, maak jou keuse, en gaan voluit daarvoor. Wat jy sien, nog een probleem met alle wat ons hier so beleef, is hierdie ding, en hy gaan, en dit is die myn kern wat ek vanoggend aan julle wil oordra, en dit is, wat het ek gesê, voorkeur, of oortuiging, voorkeur, beteken vanmorgen, jy weet, alles van wat hierdie nagmaal tafel vir jou volgend sê, jy weet waar oor nagmaal volgend gaan, jy weet waar oor die doodskruis van Jesus gaan, jy weet wat Jesus vir jou gedoen het aan die kruis, jy weet wat sy kracht daar is, in die verlossing, in die vrymaking, en in die verzoening van die, wat vir ons volgend gevier by nagmaal, maar die oortuiging daarvan sê, dit wat al gebeur het, is die realiteit in my leven, en het verander my leven. So gaan ons vir maand in, en maand uit, by nagmaal. En niks gebeur nie. Want jy kan net elke maand, net nog een bykie inlichting, bykie meer kennis, en jou voorkeur ook net meer groter oor dit wat Jesus in jou leven gedoen het. Maar as dit nie vanmorgen oortuiging in jou hart bring van die kracht en die effect van Jesus' bloed in jou leven nie, beteken nagmaal vanoggend niks, beteken kerk vir jou niks, jy mors jou tyd. En baie dankie dat jy vanmorgen hier is, ek waardeer dit. Maar jy mors jou tyd, as dit vir jou godsdienst geword het.
Want dit is waar godsdienste van uitkom. Het blijft bij voorkeuren en niet bij oortuigings in jou hart nie. Die Heilige Geest kan so teenwoordig wees in hierdie kerkgebouw vanmorgen en in jou leven. Maar dit beteken niks as hy vanmorgen, as jy nie oortuig is, dat hy een machtige God, soos wat Kali gesê het, iets in jou leven kan doen nie, dat jy die lig is nie. Want jy kan nie uitstap en aangaan. Jy kan vanmiddag uitstap en jy kan sê, Leon, dit was een wonderlijke preek. Ek gaan nou in my bed klim, met onder my toewy. En die boodskap beteken niks. Dat is het een voorkeur wat in jou leven blijft. Maar jy kan nou gaan en sê, van vandag af gaan ek hierdie keuse maak, dat hierdie boodskap, hierdie story van die kruis, hoe een tuiging word in my leven. So deel kan word van my leven, dat dit wat hy sê van die bloed van Jesus Christus, en die effect daarvan, werkelijk waar in my leven, sal plaasvind, en sal pasvat in my leven, en verandering bring. Want ek sê donderdag vir ons muziekmense, dis tyd dat ons as mense, as kerk, begin een step up, in die teenwoordigheid van God, in die werk van God in ons leven. Ons het te gemakkelijk geraak, om elke sondag net aan te gaan soos wat ons is, en sê, ja, ek is okay. Nee man, jy is nie okay nie, want jy moet step up. Billy Graham sê dit so mooi in een Facebook statement wat hy gelees het. Hy sê, toe hy 7 jaar oud was, toe kry hy sy eerste fiets. Hy sê, nou oefen jy, dit is gaan wakkel en jy weet en so. Hy sê, maar om op die fiets te bly, moet jy aanhou beweeg. Want as jy nie aanhou beweeg nie, dan val jy. En nou ek wil vanmorgen vir jou sê, dit is tyd dat ons in ons oortuigings begin, hoe aanhou beweeg, want anders val ons. En die probleem is, so baie mense val, maar hulle bly daar lê, en hulle staan nie weer op. Dit is hoekom die kerk lyk so wat hy lyk. Want mense val uit, en jy kan maak wat jy wil, jy kan vir hulle sê wat hulle wil, maar hulle wil nie opstaan nie, want het is makkeliker om te lê, as om op te staan en te ry. Maar vanmorgen wil ek vir jou by hierdie oortuiging bring, voor die story van Jesus. Ons het lang genoeg rondom die story van Jesus beweeg. Ons het lang genoeg dinge geervaar rondom die story. Het is tyd dat ons by kern van die story van Jesus Christus uitkom, sodat daar die story een oortuiging kan word in jou leven en in jou hart, sodat daar verandering kan plaasvind in jou en my leven. Want weet julle wat? Is dit Ellen wat net al vertel het van 'n damiekie, wat hy gesien het, wat, hy het ons gesê, is een mooie meisie gewees, nee. En jy het met al gechat en so, nee. En nie te rukken na, toe sien hy alweer, en toe sê hy moslim. En weet jy wat sê ek vir hom? Die probleem is, ons as christene, leef nie met die oortuigings in ons hart, so dat ander mense in die wereld, die Christusse liefde in ons levens kan sien nie. Dit is tyd dat ons begin en die kracht van God in ons levens laat openbaar word, want die Gees van God is woon in ons, en ons moet die lig wees wat daar buite skyn. God het vir my en vir jou gekies om die lig te laat skyn en om hierdie story van nagmaal te laat uit te leef. Paulus kom en hy skryf in 'n brief en hy sê, julle is die brief wat geskryf is. En ek wil vanmorgen vir jou vraag, jy wat die brief is, wat lees mense? En ek, as ek vir jou preek, preek ek vir myself hoor. As jy vroeg in die oggend opstaan en jy gaan werk toe, en jy kom by die werk, wat lees die mense? Lees hulle hier verkrampte, bevoeterde, mislukke, die mekaar mens, of lees hulle, 'n persoon, en dit beteken nie,
ons, jy moet altyd, jy weet, jy is altyd op top of the world nie. Dit is nie wat dit sê nie. Maar in jou, dat jy met jou verkeerde voet in die bed het geklim het, want dit gebeur, ons kan nie daar voorbij kom nie. Maar wat lees mense in ons lewens? Lees hulle Jesus Christus, want onthou, Jesus het ook kwaad gehad. Maar in sy kwaadheid het hulle nog steeds geweet wie hy en wat hy is. Sien, want mense lees elke dag vir my en vir jou. Wat is 'n story? Lees hulle. Lees hulle die story oor my lewe soos wat ek het wil geskryf het, of lees hulle die story wat oor my story geskryf is met die naam van Jesus Christus. Ek wil hier vraag by jou los volgend. Waar ons nou nagmaal gaan bedien. Is nagmaal, die story van nagmaal, is het vir jou een voorkeur, of is het vanmorgen vir jou oortuiging? En ek wil vanmorgen vir jou aanmoedig, en ek wil vir jou sê, dis tyd, dat ons sal opstaan. Dis tyd, dat ons sal beginne lig en lewe sal wees vir die wêreld. Dis tyd dat ons sal wees hierdie mense gebroken soos wat ons is, maar sal opstaan vir Jesus Christus. Want dalk, as jy dan opstaan vir hom, in jou gebrokenheid, in jou probleme wat jy het, want hier is soveel mense met soveel probleme. Maar as jy sal opstaan in hierdie omstandighede en sal begin staan vir Jesus, kan ek vannacht vir jou sê, sal jou probleme in lyn kom met dit wat God vir jou in store het. En hoor my mooi, ek wil dit byvoeg, ek beloof nie vir jou 1 miljoen rand nie. Ek het gesê, jy sal in lyn kom met dit wat God vir jou in store het. En dit is wat ons moet beginne op 'n plek kom. Ons moet beginne hoor wat God vir ons in store het. Maar God kan dit nie vir ons gee as ons nie op 'n plek kom waar sy goed nou oortuiging in ons lewens word nie. Want as dit 'n voorkeur is, sal dit 'n voorkeur bly met net soveel kennis. En ek gaan vandag vir jou iets sê. Kennis gaan jou nie red nie. Kennis gaan jou nie verlos nie. Sê amen. Die Heer sê amen. Maar oortuiging in jou hart, om te oortuig te word oor Godse liefde in jou lewe, om oortuig te word oor die krag van die kruis, om oortuig te word oor sy story in jou lewe, dit sal jou red. En dis wat ek by jou wil los volgend. Heer, baie dankie vir die geleentheid vandag. Heere, U is so kostbaar en U is so wonderbaar. En ek wil bid vir elkeen, Heere, dat ons hierdie week sal ingaan en in ons oortuiging sal leef dit wat God in ons harte geplaas het. Heere, dat ons hierdie briewe sal wees wat mense sal lees en die regte story sal lees. En ek dank U daarvoor. En die gemeente sê? Amen.